Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die psalmdigter bid in Psalm 90 vers 12. Leer ons om ons dae so te tel, dat ons 'n wyse hart mag bekom. Dwars deur die skrif word oomblikke deur getalle gekenmerk. Byvoorbeeld, die vloed in Noag se tyd het 40 dae en 40 nagte geduur. Daniël het 21 dae lank gevas en gebid voordat sy deurbraak gekom het. Hoekom word oomblikke deur getalle in die skrif gekenmerk? Om vir ons te wys dat beproewinge en storms ook vervaldatums het. Die reën het 40 dae lank geval, maar op die laaste dag het dit opgehou. Die engel het vir Daniël gesê, van die eerste dag af dat jy jou hart daarop gerig het, om ag te gee en jou voor die aangesig van jou God te verootmoedig, is jou woorde gehoor. Daar was oorlogvoering in die hemele, maar daar was ook 'n getal gekoppel aan Daniël se deurbraak. As jy vandag deur 'n moeilike tyd gaan, onthou dit. Jou omstandighede het 'n dag 1 gehad. 'n Dag waar alles begin het, wat beteken dat dit ook 'n laaste dag het. Jou stryd is nie permanent nie. Dit is getel. Om jou dae te tel, gaan egter nie net daaroor om jou probleme te oorleef nie, maar om met 'n doel te leef. Wanneer jy jou dae tel, besef jy dat jy nie tyd het om te mors nie. Jy koop die tyd uit. Elke dag vat iets van jou. En hoe langer jy leef, hoe meer besef jy dat jy minder dae oor het as wat alreeds verby jou is. Dit moet egter nie vrees in jou skep nie, maar fokus. Om jou dae te tel beteken om doelbewus te leef. Dit beteken om elke dag te leef in die lig van die ewigheid. Daar is 'n getal aan jou seisoen gekoppel. Jy is vandag nader aan jou deurbraak as wat jy gister was. Moenie op dag 20 ophou as jou antwoord op dag 21 kom nie. Hou aan bid, bly glo. Jou seisoen is getel en so ook jou oorwinning. Here, leer my om my dae te tel. Help my om wys, doelbewus en getrou te leef. Wanneer ek beproewinge in die gesig staar, herinner my daaraan dat hulle 'n vervaldatum het. En wanneer ek moeg word, herinner my daaraan dat daar 'n getal aan my deurbraak gekoppel is. Help my om die beste te maak van elke dag wat ek uit U hand uit ontvang. In Jesus naam bid ek dit. Amen.